Hallo jole. Goed, ons laaste video. Kom ons kyk of ons hierdie kan klaar maak. Let's bring it in. Ons kyk vandag na die 4de, die 5de industriële revolusies en blokkettings. So kom ons begin met hom. 4de industriële revolusie. Wat is dit nou actually? Goed, dis 'n dis 'n mond vol jole. Dit is vreeslik baie verskillende goed. Um as jy daai eksamenboekie het nê, sal jy sien op die Bladsy 40 nê is daar actually 'n oulike tabelletjie wat vir jou 'n overview gee van wat die vyf industriële revolusies is. Um ek kan nie ek, ek het nog nêrens iets in die eksamenriglyne gesien wat gesê het jy moet weet wat die vyf verskillendes is dat hulle vir jou iets kan vra oor 1, 2 en 3 nie, maar dis goed om bietjie te verstaan dat die die, die eerste revolusie het actually gegaan oor mekanisasie soos oor stu, steam engines, okay, toe steam engines ingekom het. Die tweede industriële revolusie het gegaan oor um elektrisiteit en um en produksie van staal. Dit gaan basically elke keer oor hoe die manier van werk verander. Okay. Die derde industriële revolusie het gegaan oor rekenaars en digitalisering en die internet en um, dit het 'n vreeslike groot verandering gemaak in die manier wat mense werk. Dit het hier in die 1980s gebeur. En nou trek ons by die 4de industriële revolusie en die 5de industriële revolusie wat pretty much saam gebeur. Okay, so kom ons kykie, 4de industriële revolusie, wat is dit presies? So, ehm um, hulle hulle sê dit is die vervaande of onduidelike grense tussen die fisiese, digitale en biologiese wêrelde. Nou As jy kyk na nou hierdie aparte tegnologie wat dit alles behels, um die, dis 'n mengsel van die vordering en al hierdie verskillende tegnologieë wat ons nou al van geleer het. Artificial intelligence, um internet van dinge wat jy nou al 'n jaar of 3 lank van leer, en um, 3D printing, genetiese ingenieurswese, dis waar hulle actually soos kan edit aan jou DNA en sulke tipe goed, quantum computing en allerlei ander amazing tegnologieë en um, wit drones en um hierdie self-driving uh, karre en sulke tipe goedere wat ons nou van gaan leer dit al hierdie tipe vorderinge het te doen met die vier industrie industriële revolusie. So nou maak dit sin hoekom hulle sê um dit is allerhandig die, die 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 grense tussen die fisiese wêreld, die digitale wêreld en die biologiese wêreld begin al hoe meer vaag word want Jy kan actually gaan verander aan genetiese met genetiese ingenieurswese. Um digitaal word deel van die fisiese wêreld met met die met al hierdie verskillende tegnologieë, die hierdie wêrelde kom bymekaar. Laat ek nie te lank aangaan nie met anders gaan hierdie video 'n miljoen min telom gewees. Nou ok. Maar Asie, daar's klomp voorbeelde waaraan jy kan dink hoe hoe hierdie wêrelde actually by mekaar kom met hierdie verskillende tegnologieë. OK. Um, in enige vierde industriële revolusie word daar baie produkte en dienste actually besig uh, word daar geskep wat baie vinnig noodsaaklik word vir ons moderne lewe. Um en dit is besig om elke besigheidsektor te ontwrig. Goed so, stry die printing en drones het ons nooit gedink is actually iets wat noodsaaklik is nie, maar daar's baie besigheidsektore wat nou absoluut daarvan afhang. OK. So, ehm um, doel en funksie. Basically maar net hoe werk of wat wat bedoel hulle nou reg daarmee? So, dit is 'n nuwe era van innovering en in tegnologie. En as ons nou kyk na wat is 'n industriële revolusie? Dit gaan basies daaroor oor hoe verander hoe mense, hoe verander mense se leef en werkwyse. OK. So dis 'n nuwe era van innovering en in tegnologie. Dit versterk die verhoudings tussen mens en masjien. Nou, ehm um, daar's 'n vertaalfout, my vertaalfout op bladsy 37 in die eksamen ehm um, daai daai boekie wat uitre op die eksamen terme, wat net gesê het een wat mense verhoudings versterk. Dit het, het niks te doen met net mense verhoudings nie, dis die verhoudings tussen mens en masjien. Ons verhoudings met artificial intelligence en machine learning. Ons raak al hoe meer afhanklik van rekenaars en ons verhoudings tussen met die masjiene raak al hoe sterker. OK? Ehm um, daar is soveel nuwe besigheidsgeleenthede wat na vore kom. Elke dag is iemand besig om 'n nuwe ding uit te dink en vir hulle self en julle besigheid te skep daarvandaan. En dit veroorsaak baie wêreldwye ehm um, ekonomiese groei. OK? omdat daar al hierdie nuwe besighede, besigheidsgeleenthede is. OK, so wat is die voordele van die vierde industriële revolusie? So dit sluit al hierdie tegnologieën. OK. Die voordele daarvan is ons as die mensdom en primmer enige werk as as jy van hierdie tegnologiee begin insluit, het 'n baie hoër produktiwiteit want ons kan al hoe meer van ons take begin outomatiseer. Um Ons behoort ons produktiwiteit met 5 tot 8% te kan verhoog. OK? Produktiwiteit gaan mas daaroor oor hoeveel werk kan jy in 'n sekere hoeveelheid tyd gedoen te kan kry, né? Nee? Dit is soos wanneer jy on-roll is, dan sê baie produktief. Ons lewensgehalte word al hoe meer verbeter as gevolg van al hierdie amazing produkte en dienste wat regtig ons lewe kan vergemaklik en ehm um, doeltreffenaid verhoog. So Ek meen ek het nou nie tyd om vir ewig daaraan aan te gaan nie, maar al die Internet of Things produkte wat jou wat jou huis soveel gemakliker kan maak en goed laat outomaties gebeur. Jy hoef nieste worry oor wanneer om die aircon aan en af te sit nie. Hy kan outomaties aan en af sit as jy so luckig is om een te hê, nie dat ek dit net nie. Maar ek meen die tipe goeder is soos 'n aircon kan outomaties aan en af sit gebaseer op 'n temperatuursensor aan die buitekant so die twee kante self met mekaar praat. Die mens is nie meer nodig om heeltyd vir al die toestelle te sê wat om te doen. Die 3 kwart van die toestelle kan self met mekaar praat. As jy actually van hierdie devices in jou huis het, kan jou koffiemasjien self weet hoe laat om aan te sit omdat hy jou alarm op jou foon kan lees. So sulke amazing goed, ok? So dit is so internet of things devices. Dit dit kan jou en dis maar net een voorbeeld. Dit kan jou lewensgehalte soveel verbeter. Ek bedoel as ek ek dink aan 3D printing, um vir mense wat soos 'n ongeluk het en en 'n oor verloor of soos 'n skedel soos 'n vreeslike ongeluk het in 'n deel van hulle um kakebeen of iets verloor, dan kan daar actually daai goed vir hulle geprint word en teruggesit word so die reconstructive surgery word net soveel verbeter ek kan dink aan 'n miljoen voorbeelde ek kan 'n uur se lessie uitmaak okay maar ons sal nie daar is soveel nuwe besigheidsgeleenthede Um van daar word al hierdie velde actually gekombineer en elke dag is daar kreatiewe mense wat met nuwe idees na vore kom. So ek hoop jy kan een van daai mense wees wat met 'n nuwe idee na vore kom of 'n nuwe diens of 'n nuwe produk. So um daar's al hierdie nuwe besigheidsgeleenthede en ek hoop you can be a part of one of those. If not, at least probeer kyk wat is die wat is die geleenthede of wat is die vordering en ontwik ontwikkeling in die beroep waartoe jy wil gaan as jy in mediese wil gaan of in die regsberoep of in 'n um, ingenieurswese of in wat ook al kyk wat is die tegnologiese vordering wat in daai beroep besig is om te gebeur en kyk of jy kan deel word daarvan want dit is besig om absoluut deel van ons lewens te word en hoe vinniger jy betrokke kan word daarbai hoe meer geld gaan dit jou in die sak bring en hoe meer hoe vinniger gaan jy verseker wees van 'n werk by die beste plekke en met die meeste geld so Dis absoluut die plek om ehm um, betrokke by te word. Daar's op baie makliker toegang tot entrepreneurskap. So ehm um, wat dit beteken, dis die, die gaping tussen die mense wat soos die uitvinders is, die mense wat met hul idees uitkom en die groot maatskappye en die besighede is besig om te verminder. So mense kan besighede begin met lae aanvangskoste. So in die verlede, as 'n mens een of ander idee gehad het vir 'n produk, kom ons dink, ek het nou nie watse idee sal ek nou maak kom ons maak nou maar is 'n uh, idee soos 'n waterbottel ek het nou nee beter idees dit nie 'n uh, 'n waterbottel as ek in die verlede 'n idee gehad het vir 'n waterbottel um, en ek het nou hierdie revolutionary shape wat ek uitgedink het dis net maar soos 'n plain plastiek tipe ding 'n um, 'n besigheid het actually toegang tot 'n 'n soos 'n factory of iets wat dit maklik kan manufacture Maar 'n uh, um, individu wat hierdie besigheidsidee het, sou daar duisende rande moes betaal om so once-off produk te maak. Nou kan hy dit net 3D print. So die daai gaping tussen die uitvinder en die besigheid is besig om te verminder. Die feit dat jy so maklike besigheid sommer net met 'n webwerf kan begin en en van die internet af goed verkoop, die feit dat jy nie 'n fisiese winkel hoef te hê vir alles nie. Al daai die toegang tot entrepreneurskap begin alu makliker word as jy tegnologiese kennis het. So die digitale gaping bly maar nog steeds 'n issue of digitale kloof. Ehm um, dis die twee woorde daarvoor, maar oor die algemeen as jy goeie tegnologiese technolo kennis het en jy toegang tot hierdie basiese tegnologie, nou dit tree die brinking regtig basies is nie, maar dis baie goedkooper as om miljoene rande te betaal vir een of ander factory se goed. Ehm um, kan jy actually baie vinnigere besigheid begin as wat jy baie baie groot geld hoef uithaal vir dit. Oké. Okay, nadele van vierde industriële revolusie want daar nou is maar baie ongelukkig. Groot ongelykheid jy, baie groot ongelykheid. So, ehm um, die mense wat maar die grootste voordeel uit trek is die ehm um, mense wat die intellektuele en die fisiese kapitaal ehm um, bring. Okay, so dis die mense wat soos die die uitvinders is van artificial intelligence en die mense wat actually die geld insit. Agter baie van hierdie nuwe tegnologiee. En die ander deel van die ongelykheid is ook dat ehm um, die aanvraag na gekwalifiseerde, gespesialiseerde werkers, mense wat spesialiseer in al hierdie tegnologiese velde, het vreeslik verhoog, maar die aanvraag na gewone arbeiders, mense wat hulle noem dit maar basies ongeskoelde werkers, mense wat basies net soos het graad 9 skool verlaat het of nie hoërskool klaar gemaak het nie of selfs net matriek het, ehm um, begin al hoe minder word. So hulle verwag half jy moet en dit is nie reg om te sê dat jy 'n wetwendige werk wil kan met 'n graad nie. Jy dit kan dalk nie wens dat jy 'n werk kry omdat jy soos heavy programming en goeters iets kan doen. Dit gaan daaroor dat hulle verwa, hulle hulle het 'n baie groter verwagting na amazing technological technology skills ehm um, en die gewone arbeider, die ding van Ek gaan nou maar net 'n uh, 'n graaf of of 'n kwasse of 'n um, kwas ding optel. Nou gaan ek 'n uh, werk kan kry, begin al hoe meer um, verminder. Want ek meen, dink nou, jy kan huise 3D print. Wat beteken dit? Al die arbeiders wat voorheen gewerk het om 'n huis te bou, dis nou nie almal nie, maar, maar met elke huis wat ge3D print word, is daar mense wat nie gebruik word en betaal word om daai huis te bou nie. So, dit is maar 'n 'n groot ding wat te doen het met 'n um, groot rede vir ongelykheid. OK, so mense met la, minder kwalifikasies en laer vaardigheid um, is besig om maar aan uh, die kortste end te trek. Kuberveiligheidsrisiko. Daar's 'n baie groot kuberveiligheidsrisiko. Veral met goedere soos die Internet of Things en met drones, pretty much alles wat aan in die internet gekonnekte is and, en deesdae, of ek meen watter devices omtrent nie aan in die internet gekonnekte nie. Spra baie my my hard dra dit nie 'n Wi-Fi knoppie nie. <laughs> so Elke device wat 'n uh, 'n uh, internet connection bied, um bied 'n groter um cyberkraak soos 'n hacking risiko. Ek weet nie of julle al van daai goed gesien het nie, maar dis nogal skerry um skerry realities dat daar's baie keer soos 'n uh, baie mestep criminals wat soos um children's toys sal hack wat soos 'n uh, kamera, soos 'n soos 'n baba kameratjie om om die baba te kan Chek daty dat die kind veilig is in die in die kamer. Daar's hackers wat dit um actually kan op inbreek dat hulle en dan hou hulle mense in die huis stop. Daar is daar's so verskriklike storie van 'n van 'n um buurman wat met 'n kind begin praat deur een of ander speelding wat so kan praat want hy kan actually daarin inhek. So ja, the stories just gets weirder and more horrible as you read want ja, die cyberkrywing raak dit alu groter en die ding is Almal wat al hierdie IoT devices ontwikkel, neem nie altyd in ag hulle het nie altyd die security ding um in in the back of I they mind nie. Hulle hulle dink net hoe ons kan dit connectivity abilities gee. En ons as users dink ook nie altyd aan security nie, tensy jy 'n security specialist is. So dis actually 'n baie baie groot issue. Ek dink ek het eendag gelees van een of ander company wat deur um 'n module in hulle fish tank gek is as gevolg van 'n wireless connectivity ding wat iets in hulle fish tank was. Ja, crazy stuff. Goed, ehm um, daar is baie onderbrekings in kernbedrywe. Okay, so kernbedryf is iets soos taksies. Taksies is 'n baie groot kernbedryf sê net maar in die hele Suid-Afrika. Dit gee vir vreeslik baie mense werk. Dis 'n hele bedryf wat klomp mense employ en daar's klomp mense betrokke daarbey. Ek meen, dis nie net die taxi's wat rondry nie, dit's ook die mense wat die taxi's regmaak, die fuel stations, alles, alles, alles. OK. So, daar's onderbrekings in hierdie kern kernbedrywe, soos byvoorbeeld in taxi's en hotelbedryf, in die vermaak in terme van die tipe dienste wat aangebied word, die model van hoe dit aangebied word en die werksgeleenthede, geleenthede. So, dink byvoorbeeld aan Uber, aan Bolt, dan um, dit is mos bult ek kan asieklikie dinkie. Ehm um, ja, oor bult um, ehm uh, tradisionele TV en Flix is amper uh, irrelevant. Deesdaan kyk almal maar net Netflix en Showmax. Ehm um, en YouTube en sulke tipe goed. Die hotelbedryf het 'n baie groot uitdaging met 'n uh, Airbnb. So Daai is die tipe onderbrekings wat die kernbedrywe fees. Wat hulle het oor jare en jare jare hulle besigheid gebou, maar nou is daar hierdie disruptors. Dis hierdie nuwe besigheidsgeleenthede waarna ons verwys. OK. Ehm um, dan is daar etiese kwessies. Dis nogal big stuff julle. Goed soos daar's baie baie etiese kwessies rondom die food and gas revolusion maar net een voorbeeld is byvoorbeeld is genetiese ingenieurswese reg. So genetic engineering. So, jy kan byvoorbeeld sê met DNA um editing, okay, gene editing is as hulle nou uitgefigure het met DNA watter stukkie van die DNA veroorsaak byvoorbeeld een of ander genetiese siekte, okay? Dan sal mens dit nou uithaal. Okay, dit is fine. Maar wat van die volgende stap? Wat as mens nou begin sê ek wil hê my kind moet blou oë hê. Is that right? Dan begin jy nou begin speel met jy begin amper god speel jy jy't hier you creating the super child weet en en daar's hierdie sprake van wie gaan die geld hê om hierdie soos gene editing te kan bekoste om hulle kinders en hysing en sterk en perfekte kan maak want hulle kan actually aan hulle DNA edit it it's crazy maar dit is goed wat dit is vra wat kom want hierdie tegnologiee is besig om ontwikkel te word en is baie naby aan complete of already complete and just not completely publicly available yet Oké, okay, en dan is daar ook, soos wat ons nou met die eerste bullet gepraat het, 'n groot gebrek aan werksekerheid. Nou voordat ons praat oor die actual bullet, wil ek net vir julle sê, 'n um, sekerheid is 'n algemene vertaling in die eindeksamens wat ek gesien het wat hulle gebruik in plaas van security. So enige plek wanneer ehm um, hulle verwys na security in Engels, sal hulle in die Afrikaanse vraestel dit vertaal as sekerheid, soos wat ek dit daar geskryf het. So work security was die Engels en in in Afrikaans sal hulle dan sê werk sekuriteit nie werk sekuriteit nie. Neem net kennis daarvan dat jy ehm um, nie dink dit beteken iets anders nie. OK. So ehm um, dit dit is maar presies wat ons in die eerste bullet gesê het. Ongeskoolde werkers, mense wat nie kwalifikasies het nie of wat nie baie ehm um, goeie skills het nie, word erg benadeel en Die vraag kom, weet dis dis hoekom al hoe meer lande begin praat van gammes maar basic living wage, jy, dat almal nou maar geld gegee word om aan die lewe te bly want tegnologie gaan begin alles oorneem. OK. Die beperkings van die Fourth Industrial Revolution is maar dat machine automation, soos wat ons gister gepraat het van masjienleer, en um, was soos basiese outomatisering soos kom ons sê net nou maar in 'n uh, fast food joint. Dis nie regtig geskik vir kreatiewe werk nie, veral nie vir spanwerk of 'n um, komplekse pro probleemoplossingstake nie. So as al 'n heavy probleem ons probleem is en dit is kompleks, dan kan machine automation dit nie regtig doen nie. Maar dit is regtig waarvoor artificial intelligence daar is en dit is maar waar toe die tegnologie gaan. En dan in Suid-Afrika is die groot uitdaging dat daar en um, regtig net te min mense is met die regte opleiding. Ons sit nie regtig 'n tekort aan werke nie. Ons het 'n tekort aan die regte skills vir mense wat die werk soek. Daar is 'n verskriklike groot aanvraag na tegnologiese vaardighede in Suid-Afrika. Die jobs, as jy actually gaan kyk na die tipe jobs wat daar beskikbaar is in Suid-Afrika, is daar Ek wil so ver gaan om te sê duisende, maar daar is net nie mense om daai jobs te vul nie want mense het nie daai skills nie, hulle het nie daai opleiding nie. So dis 'n baie baie groot probleem. So as jy nie weet wat om te studeer nie, kyk 'n bietjie in tegnologie. Daar is dit is nie net programming wat 'n mens kan studeer nie. Daar is so groot wye verskeidenheid velde. Gaan kyk 'n bietjie en dit is baie interessante goed. OK, so toepassings in 'n IKT omgewing. So ek het hierso vir julle twee scenario's gegee van hoe kan ons nou actually kyk na 'n voorbeeld hoe hierdie tegnologiee alles bymekaar pas en hoe dit alles in mekaar inblend. Alright. So moderne stede soos in ooh, ek kan dit nie regtig gaan 'n stad dink ek. Ek, ek dink is in Singapore het ek, ek so 'n voorbeeld van gelees en um, het allerlei internet van dinge voorwerpe. So daai IOT e staan vir internet van dinge. So hulle 'n klomp internet van dinge voorwerpe wat data ontvang, versamel, bymekaar maak en oordra. So dit sal goed wees soos byvoorbeeld verkeersligte, ehm um, kameras, sekuriteitskameras, slimfone, almal se so slimfone met GPSe, selfs vullesdrome wat kan meet hoe vol die vullesdrom is of dit vol is of dit gebruik word miskien selfs die gewig of sulke tipe goed. So, hoe word dit gebruik? Hierdie versamelde data van hierdie alle al hierdie individuele internet van dinge voorwerpe. Al hierdie versamelde data staan bekend as big data, want you need to do something with this and it needs to be analysed. En dis nie dis nie die tipe goed wat jy in Excel kan analiseer nie, okay? So, Artificial intelligence moet gebruik word om dit vinnig genoeg te kan analiseer om besluite te, te neem want Ek meen dit help nou nie jy analiseer dit oor 'n maand nie. What's that kind of mean? Dit gaan niks vir jou beteken nie. So, artificial intelligence moet gebruik word om dit te analiseer en actually real-time besluite te, te kan neem. Soos byvoorbeeld, as hulle sien die vulles in een area is besig om baie vol te word, miskien was daar een of ander partytjie of iets, dan kan die vulle strok op 'n ander roete gestuur word om daai punt te gaan skoonmaak. Of hulle kom agter met die sekuriteitskameras. 'n um, In mense se slimfone met die GPS's dat daar 'n vreeslike opeenhoping is in een of ander area, miskien was mis daar ongeluk of iets, en dan kan die stad, omdat dit hierdie slim stad is, 'n um, outomaties die verkeersligte um, langer groen hou om die verkeersopeenhopings te verminder. So dis 'n goeie voorbeeld van toepassing van Fourth Industrial Revolution. Nog 'n ouelike voorbeeld Es daar is party stede soos Amsterdam wat 3D printing gebruik vir klein bru, okay, so 'n brug oor waterkanale. Dit is nou nie groot, dis nou nie so 'n ja, massive ding nie, maar so 'n tipe klein waterkanale, gebruik hulle 'n 3D printing vir 'n brug, so klein bruggies. Dan kan hulle, ek weet nie of hulle, ek dink ek het so 'n ding gelees. Ek kom seker versekerlik nie met hierdie goed op, op my eie op nie. Um daai brug kan dan sensors bevat. So hulle sit sensors in om dan te tel hoeveel voetgangers of byvoorbeeld fietselle is ons veral mal oor fietses. Hoeveel voetgangers en fietses word per dag gaan per dag oor dit, oké? Okay? En dan kan hulle besluit. Hulle kan die stad kan dan volgens dit 'n besluit neem om te sien moet hulle nog bru print met hierdie 3D printing of uit hulle nou genoeg. Moet hulle dan in ander areas opsit? Oké. Okay, so dit is vir jou twee koel cool voorbeelde van hoe hierdie tegnologie regtig in die wêreld toegepas kan word. Kom ons kyk dan nou na die 5th Industrial Revolution, 5de industriële revolusie. Wat is dit nou actually? Okay. So dit ontwikkel tegelijk en langs die 4de industriële revolusie. So basically wat dit doen is dit gebruik die voordele van die 4de industriële revolusie om weer die fokus op die mense te sit en op mense se pogings en hulle strewe. Ehm um, wat was die Engelse probeer dit, um, oh, nou dink? Ehm O, nee, so blank. Dit was 'n vreemde Engelse woord. Kan hulle nou eintlik. Hulle gaan in elk geval nie seker. Ek kan nie dink hulle gaan weet wat dit is nie. Ek was selfs onduidelik. Ehm um, basically gaan dit maar op soos human goals. Okay. So die, die idee is om om mense te empower basically. En Wat dit doen is dit kyk dit dit definieer en dit oorweeg die ethics. Onthou wat is ethics? Etiek en ethics gaan oor wat is reg en verkeerd, wat is moreel reg en verkeerd. As die ehm um, kassier by Spar vir jou R20 kleingeld gee in plaas van R10, is die ethical thing, die etiese regte ding om te doen is om vir hulle te sê jy het vermag dat veel klein geld gegee hiesos die geld terug. Okay, dis die etiese regte ding om te doen. Um so die 15th Industrial Revolution oorweeg die etiek en die impak van tegnologie wat in die 4th Industrial Revolution ontwikkel is. So basically in short wat wat ek vir jou kan verduidelik wat die 4th Industrial Revolution is, is dis is die conscience van die 4th Industrial Revolution. Want die 4th Industrial Revolution is basically met al die amazing technologies en hulle dink nie actually altyd wat is die impact of it op mense en wat is die ethics of it nie weet as dit reg is om aan DNA te gaan karring en sulke tipe goed nie so 15th industrial revolution is basically vir my so se conscience of of the fourth industrial revolutions okay so is die wat is conscience in afrikaans em um, gewete dis amper soos die fourth industrial revolution se gewete okay dit kom dan nou uit die handboek of uit die departementsegrootheid nie dis net hoe ek dit regtig verstaan dit maak sin so die 15 industrial revolution is nou en en dit is ook kan ek net gaga sê dit is vir my soos hierdie dit is amper soos hierdie reënboog prentjie van where they want to be but they not quite there yet. dit is die guilt en dit is soos hierdie reënboog prentjie van perfection but it's really not there and i don't know if we're going to get there i hope we are got okay. um dit is die kombinasie van mense en masjiene in die werksplek net soos wat baie van fourth industrial revolution nou maar actually is um dit bewerkstellig so dit dit help en dit sit in plek innovering dat mense koel cool goeder kan uitdink betekenis sodat mense mening het in hulle lewe of purpose in inklusiwiteit sodat meer mense kan deelneem aan goed, jy weet, soos byvoorbeeld met die self-driving car dat dat uh, mense wat uh, byvoorbeeld gestremd is kan ry en so 'n tipe goed. So, um innovation purpose in inclusivity. Dis die Engelse daarvoor. Daar goed daarvoor. So, um dit bewerkstellig al hierdie goed. Bewerkstellig beteken dit help om dit te gebeur, dat dit kan gebeur. Um die goal van die 15th industrial revolution is 'n dieper begrip en 'n samewerking tussen mens en masjien. Basically dat die masjiene nie alles oorvat en mense net plat trap nie. OK, so voordele. Werksgeleenthede, daar's baie baie werksgeleenthede vir creative thinkers en artificial intelligence specialists. So, as jy 'n creative thinker is en jy's 'n designer of 'n ontwerper is, daar ongelooflike ongelooflike geleenthede. In um, die hulpbronne wat daar bestaan in kantore en werkomgewings se goeder kan baie meer optimaal gebruik word as mens baie van hierdie tegnologieë soos artificial intelligence gebruik en op die einde van die dag kan die bestuurspanne dan baie meer fokus op strategiese take soos hoe om die besigheid beter te bestuur dan hoe hulle nou nie ja alle tyd te mors met administrasietake nie. So daar's nie hierdie rotine administrasietake, dis nie meer dis dit gaan nie meer daar wees nie. Ek sal nie sê dit is klaar nie meer daar nie, maar daar's daar dit gaan al hoe minder word. Al die rotine administrasietake van weet paper work en sulke tipe goeders behoort minder te word. Ehm um, ja, sodat sodat die bestuurspanne en die in um, werknemers net baie meer hulle tyd kan spandeer op useful goed. Die idee is die soos die perfect dream for for work, jobs of the future is so that mense nie meer mandayne stupid goed gaan doen nie wat jou verveel nie you weet dat mense regtig gaan kanwerke doen wat hulle mentally stimulate en fun is en engaging en creative en ja baie nice goed doen en die boring gedeelte van die werk van papierwerk en filing soortgelyke goeders gaan heeltemal wegvat word So mense kan dan absoluut net fokus op groei en produktiwiteit van hulle organisasie en hulle kan brainstorm oor cool idees en sika tipe goed. En 15th industrial revolution vroeg gesog baie op groener oplossings, papierlose tegnologie. Um dis hoekom ek hierdie slides alles groen gemaak het. OK. Um en dit fokus absoluut op gevorderde samewerking en interaksie tussen in mense, masjiene, prosesse en stelsels. Alles moet mooi saamwerk en perfek um weet goed aangaan. So dit is die idee is om dan geleenthede te skep vir 'n skierigheid, kreatiwiteit, empatie en gesonde oordeel. So ja, so op die einde van die dag gaan dit dan 'n balans tussen mense en tegnologie um veroorsaak. Dit is waar ons wil uitkom. OK. Um, daar is nie nadele hier voorgelys nie want dit is maar basically dieselfde nadele as die first industrial revolution. So, die toepassings of die voorbeelde, daar's nie regtig verskriklike voorbeelde nie. Dit gaan maar net basies daaroor dat ons wil in die 15th industrial revolution spesifiek die waarde van unieke menslike vermoëns ontdek soos die kreatiwiteit van mense, wat maak mense beter as masjiene en hoe kan ons saamwerk? Um sodat wins, doelwitte en mense saam kan werk. Um ek dink die Engels was people purpose and nou uh profit purpose and people kan uh, ja floreer saam, so iets. Goed. So ons gaan met met 15 the revolution baie meer fokus op die ethics soos moet machines actually ingeboude intelligensie hê is dit is dit 'n goeie idee om dit vir hulle te gee mense soos Elon Musk sê absolutely not dis a disaster waiting to happen en moet ons mense se lewens verleng want dit is waanto nee die spesifies om te gaan ek bedoel hoe oud wil jy nou regtig word ehm um, ja mis mis wil nie syk vies nie maar ja ek weet ook nie regtig of ek 200 jaar oud wil wees nie okay Ha, ah, amper klaar julle. Blockchain. Right, hierdie is an amazing technology, maar massively confusing technology as jy nog nooit enigiets daarvan gehoor het nie. So, as jy nog nooit enigiets hiervan geleer het of geweet het daarvan nie, ehm um, ek gaan 'n link sit in die description, as ek dit reg kry, gaan ek 'n pop-up probeer sit. Ehm um, wat wys na een van die beste video's wat ek nou al gekry het wat dit so eenvoudig verduidelik. So post dalk net hierdie video en kyk gou-gou ga daai ene as jy nog nooit van blockchain gehoor het nie. Dit is 'n vreeslike lang video nie, maar dit gee vir jou so lekker prentjie van wat blockchain nou actually is. OK. Dit is die naam van 'n hele nuwe tegnologie. OK, dit is nie net kripto nie. Dit is 'n dis 'n nuwe tegnologie wat vir klomp goed gebruik kan word. So Dit verwys na die volgorde van blokke of groepe transaksies wat actually saamgeketting word en dan versprei word onder gebruikers. Dit vorm dan 'n onbetwisbare, onbetwisbaar beteken soos um niemand kan daar teen strei nie. Dit is 'n uh, soos absolutely true. Onbetwisbare rekord van transaksies. So almal weet daai rekord van transaksies kan 'n mens vertrou. Een wat ossiem awesome is, is dit is nie afhanklik van 'n eksterne outoriteit nie. So gewoonlik sal 'n rekord van transaksies, so byvoorbeeld ehm um, hierdie vas my bankrekening. Die transaksies wat ek gemaak het, is net betroubaar omdat my bank gesê het ek het daai transaksies gemaak. Nou gaan jy 'n onbetwist, onbetwisbare rekord hê van daai transaksies wat nie afhanklik is van 'n eksterne outoriteit nie. It's amazing. OK. Gewoonlik en sover is dit hoofsaaklik ekonomiese transaksies, soos Bitcoin, soos Priddy Match enige cryptocurrency. Maar dit kan eintlik enige tipe inligting stoor en dit is die power of blockchain en dit is waartoe alles nou besig is om te be. Of dis waar dis waarvoor almal dit wil gebruik en besig is om te push om dit vooruit te gebruik. In Afrikaans verwys ons daarna na as blokketting. Dis maar 'n bietjie 'n out vertaling as jy my vra, maar that's what we have. Okay, so kom ons kyk doel en funksie en hoe dit werk. Um dit is die rekordhoudingstegnologie agter Bitcoin, so dit is maar die ding wat dit die bekendste maak, dis waarvoor dit die bekendste is. Um kriptogeld eenhede, die manier hoe krypto kan werk, die men, die rede hoekom dit kan werk sonder 'n sentrale owerheid, so met ander woorde sonder 'n authority of 'n bank of iets agter hulle es as gevolg van hierdie blokketting tegnologie. En hierdie blokketting tegnologie is oor 'n rekenaar netwerk wêreldwyd versprei wat regular users is wat gesê het ek wil deel deel wees van hierdie netwerk. Nou wat awesome is van hierdie is dit verminder die risiko vir die gebruikers, die mense wat soos Bitcoin um aankoop en trade daarin. Dit verminder die risiko daarvan en die transaksiefoeie. Daar's baie baie minder transaksiefoeie um die transaksiefoeie om 'n Bitcoin 'n te oordra te doen vir iemand is die engels daarvoor is negligible. Jy kan dit skaars voel teenoor actually 'n banktransaksie. Omdat daar geen sentrale owerheid is nie. Dit is nie 'n bank wat ek moet betaal nie. Daar is hierdie central network of computers wat die werk doen en hulle kry 'n klein persentasie vir die werk. Dit is 'n um proof of work stelsel. So hulle kry 'n klein betaling, maar dit is so minimaal. Dit is nie nader by die um fooie wat 'n mens betaal vir banke nie. OK, so blockchain is 'n tipe database wat inligting in blokke stoor wat aan mekaar vasgeketting word. So Ja, that's pretty much exactly what it is. Ek kan dit nie vir jou op 'n ander manier verduidelik nie. As jy nou daai oulike video gekyk het, behoort dit vir jou bietjie meer sin te maak. So, dis so 'n database wat spesifiek die information package bymekaar sit in blokke. En hierdie blokke word gechain aan mekaar. Dis hoekom so dis waar die naam vandaan kom, blockchain. So in een blok is daar meer as een stukkie inligting. Dis nie net een transaksie in 'n blok nie. Daar's 'n paar transaksies wat saamgesit word in een blok en dan word hulle saam gechain. OK. Hierdie chains is actually kronologies aan mekaar of hierdie blokke is kronologies aan mekaar gechain of verbind die data. As dit eers deel is van hierdie chain en dit is in hierdie ketting, dan is dit onveranderbaar. Dit is permanent. En weirdly enough, dis actually vir hom onsigbaar. So what's what's strange is almal sê altyd um en ek gaan net weer probeer verduidelik. Um mense sê okay, uh, uh as jy Bitcoin gebruik sê jy kan pliekie untraceable. En dit is nie waar nie, want die transaction record is actually vir almal sigbaar. Die anonymity, anonymity, o my dom vandag. Die anonimiteit daarvan kom daarbey in die feit dat wat op die rekord sigbaar is is actually net jou Bitcoin wallet number. Nie jou naam nie. Maar as daai Bitcoin wallet number dan actually bekend word vir die FBI of wie ook om jou investigate, dan kan hulle al jou transaksies strys. So Ja, dit is vrekharde werk vir hulle om uit te figure watter Bitcoin wallet number is joune, maar met goeie investigations is dit nie impossible nie. OK. So, dit is 'n baie transparent manier van besigheid of ja, baie transparent stelsel. OK. Voordele en nadele. Die voordele is hierdie transaksies word deur duisende rekenaars gevalideer. Valideer beteken maar soos gecheck en ge Ok, check, ok is validate. Vir minderde koste, daar is geen derde party nie, so daarom is soos die bankfoëye of die koste is baie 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 min. Hierdie transaksies is ongelooflik veilig, privaat en doeltreffend. So, ehm um, net gou hierso kyk wat het hierdie notas bygesê. Ehm um, ek het hierdie obviously bietjie verkort teenoor die notas wat in die ehm um, boekie is. Ehm um, Dit blokkettings werk actually blockchains is 24/7, 365 days a year. Sure so, dit is wat hulle actually bedoel met um eh uh, doeltreffend. En sodra dit actually deel is van die chain is dit um kan dit gesien word as veilig. So dan is daar dans dan nie meer kans dat dit kan verander word of geritray, weet soos geretrek kan word of enige so iets nie. So um ja, dan is dit veilig. So dit is ook baie privaat want dit werk alles op soos hierdie ID numbers, ehm um, nie jou ID nommer nie, dis so 'n wallet number of iets. Ehm um, so daar is 'n manier om dit te truy, maar dit is nie nommers wat enigiemand anders publiek gaan weet nie. Dit is ook 'n vreeslike deursigtige tegnologie. So die tegnologie maak gebruik van open source software. So dit kan actually geaudit word. So mense wat ehm um, Ja, letterlik aud auditors is kan die kriptogeld enhede deur gaan vir sekuriteit omdat hulle hierdie oopbron tegnologie kan nagaan. En wat wat actually so belangrik is hiervan is mense wat in onstabiele lande is wat soos reg in 'n land is wat soos in, in besig is in, in 'n vreeslike oorlog of sulke tipe goeder, waar dan nie reg banke is nie of hulle kan die banke vertrou nie want dit gaan enige oomblik ineenstort kan dit kan, kan dit gebruik as 'n alternatief vir 'n bank. En actually net om 'n manier om persoonlike inligting te beveilig. Die nadele daarvan is dit is nog stadig. Ehm um, daar kan baie min transaksies per sekonde uitgevoer word. Ehm um, Bitcoin is actually 'n goeie voorbeeld ehm um, van dit want dit vat omtrent 10 minute om 'n nuwe blok by die blokketting bygevoeg te word. So 'n blok wat seker nou nou geset is nie net een transaksie nie, daar, maar 'n blok. Die inligting is eers vas en sekur wanneer dit deel is van 'n van die ketting. So dit vat omtrent 10 minute vir die blok om eers by die blokketting by te voeg. So dit dit is nog as die hele wêreld dit skielik wil gebruik, weet ek nie hoe goed dit gaan werk nie. So dit is maar nog bietjie stadig. Ongelukkiger het ook halfslegter reputasie want daar's 'n geskiedenis van gebruik in onwettige aktiwiteite, né? Nee? Dit word maar baie ongelukkig gebruik vir in um, kripto en sekere tipe goedere word maar ge baie gebruik in ehm um, kriminele eh uh, aktiwiteite. So die vertroulikheid, die manier hoe die blokketing netwerk gebruik ge, uh, werk en die feit dat dit nie regtig gehack nie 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 regtig nie, glad nie gehack kan word nie. nie. Inligting daarop is veilig. Is dit ongelukkig en um, die feit dat dit so privaat is en so effektief is, beteken dit word baie gebruik vir onwettige aktiwiteite, which is bad. Daar is ook ongelukkig 'n baie groot tegnologiese koste aan dit verbonde. So byvoorbeeld Bitcoin, om Bitcoin te ontgin, te mine, is verskriklik duur in terme van die ehm um, elektrisiteit wat dit gebruik. So dit's glad nie soos 'n green ehm um, carancini if you can actually call it that dit dit vat ongelooflik baie elektrisiteit en dit gebruik ongelooflik baie berekeningskrag dis hoekom daar al ewig um soos ek laas ook gesê het 'n tekort is aan graphics kaarte mense gebruik hulle het hierdie amazing superkomputers nodig om bitcoin te mine nou die een ding wat ek net wil bysê wat ek nie hierop gelei het nie um wat relate aan crypto iemand het op die vorige video gekomment en ek het eintlik vergeet om dit daarby te sê Alhoewel die tegnologie veilig is, het jy nogal baie kennis nodig om dit te gebruik. En omdat mense nie baie kennis het nie, is daar vreeslik baie scamsers daar buite. En ja, ek moet sê daar was nou onlangs hierdie groot skandaal in die nuus gewees van iemand wat redelike legit besigheid supposedly gehad het wat mense vir miljoene rande gevat het wat mense wat selfs geweet het hoe dit goed werk maar toe nou hierdie ou vertrou het met hulle geld basically soos 'n financial planner amper hy hy het, het hom vertrou om die, om die geld te um invest basically in cryptocurrency en toe het hy met al daai geld weggehardloop eventually nie nie immediately nie hy het eers hierdie besigheid gebou en dit baie legit laat lyk like, en toe op die einde van die dag het hy um baie baie mense verskriklik baie geld gekos omdat hy met hulle geld dan weg is So baie, aan 'n fyn dag moet ek sê, kan ek maar eintlik aanbeveel is die beste as jy wil betrokke raak daaraan is om eintlik self daaroor op te lees en um direk op die um ja, ek weet nie, ek ken nie die terme nie, my man doen dit, ek ken dit nie regtig nie. Um ja, ek dink dit is maar op exchanges, uh op Luna of iets. Luna is 'n great app om mee te begin. Uh as jy daar 'n bietjie wil begin kyk en daar dalk 'n bietjie um wil bekoop. Al is dit net R100. Ons sit nie te R100 of R300 of ietsie maand te. Net om begin met die spel en te begin kyk, is dit 'n goeie idee. En dis baie baie veiliger as om een of ander scamster te betaal wat met jou geld kan weghardloop. OK, toepassing in 'n IKT omgewing. Kom ons kyk eers gou-gou hierdie oulike diagram hoe dit werk. So basically, as daar 'n nuwe transaksie is, ek betaal geld oor A betaal um geld oor aan B. Dan word daai transaksie gesubmit om basically te verify want het ek actually die geld in my wallet om dit te kan betaal. So daai transaksie word dan getransmit na 'n netwerk van peer-to-peer -peer computers oor die reg oor die wêreld. Daai netwerk, dis die stap wat ek regtig nie verstaan nie, maar ek dink dit het nou te doen met hoe die software geprogramme is. Daai netwerk af computers, daai daai rekenaars wat in die netwerk is, doen die Dit is dit is actually wat die mining stap is. Die netwerk of computers solves equations to confirm the validity of the transactions. So basically wat Bitcoin mining is is daai rekenaars doen 'n ding wat hulle noem proof of work. Geen idee hoe dit werk nie. Hulle solve een of ander weird equations, computing equations. Dis wat die vreeslike rekenaar krag vat. So dis so crazy challenges op 'n rekenaar wat op een of ander manier die validity soos die legitness van die transaction verify om te kyk of die transaction legit is of daai persoon die geld het in hulle wallet om te kan transfer. Ek het geen idee hoe hierdie stap werk nie. Dit is waar die mystery in in is vir my. Dan So enigiemand wat 'n spesialis is wat my wil kritiseer op my verduideliking, ek's baie jammer. As jy 'n beter inligting het om op die video te comment, comment dit gerus. Nie dat hulle ooit vir ons dink ek in soveel te, uh, details al vra in 'n vraestel nie. Hierdie is net goed om te verstaan. Ehm um, sodra dit dan bevestig is dat oké, okay, hierdie is legit, A oh, het actually die geld om B te betaal, dan word daai transaksie saamgesit in hierdie groot blok. Okay? So dit is een transaksietjie wat bygesit word, clustered together in blocks, sien jy? So hy hy vorm nou een van die blokkies op die Rubik's Cube, as mens dit nou kan sê. Daai groot blok word dan saam gechain. Hierso. What's my mic now? Hierso. Daai blok word dan saam gechain, sien jy? Together creating a long history of transactions that are permanent. So dan word hy deel van die blokketting. En daai proses vat 10 minute, dis wat hulle sê. Dis hoekom dit nog redelike bestaande tegnologie is en dan is die transaksie voltooi. So ja, dit vat 10 minute. Ooh, dis vreeslik lank. Weet jy hoe lank vat 'n transaksie as jy actually geld wil oorplaas oor see? Never mind die amazing verskriklike koste wat dit is. Dit vat ten minste 24 uur, indien nie langer nie. OK. Goed, so nog net 'n bietjie inligting. Die idee of die goed wat hulle probeer doen met blockchain sover is om sake soos besighede, besighede besighede gebruik dit al hoe meer omdat dit so maklik is om geld oor seuns so ek het hierbe goed te betaal. So dit is om besighede en regerings soos government se bedrywighede. So die goed wat hulle actually alles doen al hulle bedrywighede meer akkuraat, so minder foute, doeltreffend, so dit werk meer werk in minder tyd veilig en goedkoper te maak. So dis veiliger, daar's minder kans vir corruption. Ehm um, dis baie goedkoper want daar's nie al hierdie middlemen wat elkeen 'n piece of the pie vat nie. Dis baie ak, meer akkuraat, daar's nie al hierdie foute nie en overall is die proses, proses meer doeltreffend wat dit vat actually minder tyd. Dit is die deal. Okay. En op die oomblik gebruik dit baie vir finans finans, dit het, het meer te doen met ekonomiese transaksies, maar blokkettings van die toekoms, so blockchains van the future, se idee, die tipe goederes wat ons actually gaan kan stoor, is goed soos mediese rekords, jou eiendomsregte, soos die soos die bewys van die huisaankope en sulke tipe goederes. So dit kan pretty much any piece of information stoor om veilig te bere wat dan hierdie onbetwisbare rekord van information is. So dit is nie goed soos die information op my cloud storage wat actually subject is toe 'n ransomware attack, sodra ek gesynchronises en daar kom 'n attack of so iets op nie. Dit is baie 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 veiliger en dit is hierdie um perfekte ja, history en incorruptible in the sense of niemand kan daaraan verander as dit eers deel is van die chain nie. Oké, okay, julle, flyt, flyt, my storie is uit. Ek hoop dit het gehelp. Baie baie sterkte vir julle eksamen Vrydag. Ehm um, gee 'n bietjie thumbs up as hierdie vir julle gehelp het en ek hoop enige van hierdie vrae is actually in Vrydag se eksamen anesthetics julle tyd gemaak. Lekker dag julle. Lekker leer.